Wat is beter as 'n vars gebakte brood hier by Koningskop? Maar die bakster is nie ek of hallo julle nie. Die bakster is Anna. Sy werk al 96 jaar by die plek en sy bak al 103 jaar brood. Sy het vir ons 'n vars gebakte broodjie gebring wat sy net sy alleen bak op. Oor na Anna toe. Wag net vir Anna. Daar's hy. Dit is 'n vars gebakte broodjie. Ek het daar op 7 gekom en ek het hom knie en ek het hom geboetjie gelaat rys en weer deurgeknie en in die pan soos ek elke naweek 'n brood bak. Die naweek is het 10 en die naweek is het 8, want dit is my trots op my brood bak op Koningskop. Anna, sê vir my, hoe lank bak hy? Hoe lank? Ek bak so uur en 10 minute bak ek hom. 'n Half uur en 10 minute. Jy sê dis 'n yeastbroodjie. Dit is 'n yeastbroodjie. Goeie, halwe pak yeast en dan afhol broodjie bak. As jy 4 of 5 bak, gooi jy miskien 'n hele pak, gooi jy 'n hele pak yeast in. Maar dis nou 'n halwe pak yeast en dit is net een brood in gewees. Dis Anna se yeast gebakte brood. As jy kom kamp by Koningskop, sy is die enigste persoon wat brood bak en hier's 'n firewood pizza ook. Sy doen die pizzas ook. So sy is so 'n chef à la carte by die plekkie. Ek gaan hierdie korsies gaan ons nou deurwerk. Anna, baie dankie. Peanut butter en stroop. Hoor jou. Wat is Mamma! Kyk wat doen hy aan my. Jy maak nie vir ons nat nie. Jy moet ver wegspring nou. Dat jy my vandag in hierdie water laat verlaat. Jy kyk eers. Dis die hoofroeier. Dit is van moeiliker is. Asai, hallo julle. Ons gaan die platbrood doen. Koningskop se platbrood. Ons het 'n volle entourage daai kant wat vir ons loer. Spesiaal. Hallo julle. Sien jy hulle? Ja, ek sien hulle. Die van Emily het 'n bietjie kom kuier. Maar nou ja, Ja, hierdie is die eerste vir ons. Dis Peter se platbrood resep. Die gedagte is ons gaan die witbrood uithol. Ons gaan 2 pakke chips vat, plat druk. Amanda het 'n mixie gemaak want jy kan actually enigiets insit. Ons gaan nou wys. Dan gaan ons die bakkie vat. Dit moet 'n Mazda bakkie wees. Ford kan dit nie maak of Toyota glad nie. Dan gaan ons met die bakkie oor hom ry. As die ding nie gaan uitwerk nie, Chris ry oor hom. Dan is dit sy skuld hoe die besigheid gaan werk. OK, kom ons gooi. Hierdie ek het hom nog nie gemaak nie. Ons het hom al by die kamp saam met iemand gemaak. Kom ons kyk hoe werk die besigheid uit. So jou eenmaal witbrood, dit moet nie 'n vars brood wees nie. Ek moet net my videograaf daar reg kry. Ek leer nog die ding, so OK, is alles nog in fokus? alles is 100% op Right. fokus. Nou moet jy hier wys. OK, is jy daar? Ek sien, maar So, jou kop is weg, nie? Dis reg. So die witbrood, nie te varsie. Wat jy gemaak, ons het nou nie 'n lang mes nie, jy is veronderstel om 'n mes daar te hê. So jy OK, nou moet jy nader kom. Sny 'n blokkie uit, Sny net eers die doppie af. 'n dekseltjie. Haal hom uit en sit hom een kant, want jy gaan hom weer gebruik. Dis jou prop. Sit jou prop een kant en nou gaan jy fisies die binnekant uithol, amper so Gatsby. Julle almal ken mos 'n Gatsby as jy hom uithol en chips en so. Johannes, kom. Daar is hy daar. Ekskuus. Kan ek 'n ander videograaf kry asseblief? Daar is hy. Nee, jou ma vra nou, is Johannes skoon? Anyway, so lyk die besigheid al klaar. Haal hom lekker uit. Dis die gedagte van die brood, want jy gaan nou die gemors ingooi. Nie gemors nie, ekskuus, jy gaan nou die chips so goed ingooi. So daar is jou broodjie. Sien jy hom? Ja, ek sien. Alright. En jou prop, wat maak ons met die goeders? Dit gooi vir die, wat maak ons met die goeders? Jy gooi vir die visse. Jy moet my nou net volg, want ek is nie. Oh, wat? Jy weet nie wat ek doen nie. Ek neem Okay. alles af. Right, nou Vertrou my. Daar is ons brood, so is 'n vinnige proses. Sit hom een kant, chips. Ons moet nou 'n bak kry, het ons 'n bak. Die geur van jou chips, hierdie is dis fruit and chutney. Jy kan enige iets, ons het nie beef gehad nie. Dis fruit and chutney, so jy kan gebruik wat jy wil. Hoeveel chips is maar jou keuse. Die rooi lig is nog aan, hè. Dan dis die lekker gedeelte. Maak hom fyn. Hoekom ek hom nie saam met hierdie goeters maak nie. So hierdie is nou Amanda se mengsel. Kaasworsies en eie en wat nog? Daar is bacon, kaasworsies en eie wat ek gebraai het met 'n bietjie Funky Ouma. Funky Ouma se chili soutjie en 'n bietjie sommer garlic en garlic butter met chili. Jy kan enigiets ingooi. Peters gebruik salami en ham, jy kan hamme en sulke goed ingooi. En dan gaan ons kaas ook ingooi. Ja. Want einde van die dag gaan dit 'n braaibroodjie wees. So ek meng dit nie saam in die besigheid nie, want dan gaan dit net, jy kan dit nie so lekker fyn maak nie. So daar is jou chips. Ons moet nou uitwerk, is dit genoeg? Nee. Dis actually, sê nou maar 2 pakke. Radio. Nou kom die stopsel besigheid. En daar's Dankie. Is jy by my? Maar nou het ek die brood hè. Ek het nie. Nee, ek gaan nie nou die brood hê. Okay, so die stopsel gedagte is jy kan hom druk so vol soos jy wil. Daar's ook nie 'n sequence, dit moet die chips en moet die worsietjies en die kaas wees nie. Wat ek nou gaan maak, ek gaan alles meng, is baie makliker. En dan stop jy hom basies op, prop hom dik toe. En dan maak ons die prop toe. Baie vinnig. Okay. Ja, dit is. Right. En die kaas. Oh my word, dis 'n mense. Die kaas wat ons gebruik, dit moet 'n 7 jaar oue kaas wees. Kaas weer eens cheddar, gouda, whatever jy wil hê. Kan jy gebruik. En dit pyn vir Amanda dat ek mors. Ek kan nie eers sê hoeveel jy maak. Charlize, wil jy nie kom afneem nie? Okay, nou gaan ons die besigheid ingooi. Die moet nou, okay, ek hou die kamera bo oor. Ek kan sien, maar dit was beter nou, maar jy Okay, sê. maak hom vir jou beter. Is reg, ek kan sien. Nou gaan ons die besigheid nog so 'n bietjie uithol. En jy kan as jy wil, hy maak 'n lekker kleitjie. Dan kan jy mense gooi ook. Jy mors met kos. Nou eet hulle dit, is lekker vars. As honger mense. Okay, so. Nou ken julle die besigheid. Nou gooi ons hom lekker in. Ek dink amper die mengsel gaan ver te veel wees. Ons kan 2 brode doen. Jy moet hom lekker druk, né? Ja. Wie maak hom? Ek of jy? Ek is stil, ek is choopstil. Hai, daar kan julle hom sien, hy is nou so 2 pakke chips. Ja, jy kan 1,5 pak gebruik. Hierdie brood is 'n bietjie maar. So die Petrus, jou platbrood kom aan. Hai. Nou die prop. Dis die prop wat ons gesê het, jy sit jou proppie op. En daar is jou platbrood nou reg om opgeruit te word. So wat ons nou gaan maak, nou kom die gedagte om die broodjie toe te maak. Ons gaan hom nou met 'n, ons het nie koerantpapier nie, want sekere mense het die burger vergeet daar in Stellenbosch. So koerantpapier en 2 sakke. As die brood nie omval nie. 2 sakke. Ons word gesponsor deur Checkers, Spar. Nee. 2 sakke en dan die koerantpapier gedagte is ons gaan die brood toedraai in die koerantpapier. Ons het nou papier gekry. Hoekom papier? Dat as jy oor hom ry en die koerantpapier keer dat die besigheid nie uitmekaar uitspat nie. Iemand kan sê, "O, die koerantpapier is vuil." Jy gaan hom op die vuur sit en eet hom. So, wat ons nou gaan maak, koerant, papier. Nou moet julle kyk hoe ons hom plat druk. Jy doen dit anders. Hy het dit in die sak plat gedruk. Die papier was net buite om die sak. Hy het dit anders gedoen. Jy is reg. Hy het in die sakke gesit en toe met sy hande so gedruk, wat? Nee, hy het nie. OK. So, ons gaan hom nou daarin sit. Hoekom hy skuins moet wees? As die brood regop is en jy ry op hom, gaan hy mos nou squeeze, plat uitdruk. So nou ry die brood die wiel so oor, so hy gaan hom plat druk en dis waar die platbrood gedagte inkom. En nou kan ouma Lisie nie sê dis vuil nie. Julle kan maar die oorblyfsels eet. Ek weet nie hoe daai gaan smaak nie. Okay, jy neem nou af daar, né? So hierdie is nou weer eens 'n trial and error. Jy kan hom maak net soos jy wil. Ons vou hom sommer toe soos 'n pasel. En dan gaan ons hierdie een daar indruk. Sê jy nie gou daar onderin sit nie. So. Hoe smaak? Hop, daar gaan ons prop. Kom ons vou jou daar. Maak hom op soos 'n geskenk. 'n Lucky pak. OK, nou gaan ek gou hande nodig hê. As jy vir my die sak. Ja. So, een sak daai kant. So, en die ander sak hierdie kant weer. Nee, kom maar. Omdraai. Asai. Ha. Eenmaal plat brood in wording. Nou as jy proef in die bakkie. Ons gaan nou oor hom ry en dan raak dit 'n plat brood. So okay. Nou is die parcel toe. Ons gaan nou met die bakkie oor hom ry. En dit gaan die volgende toets wees. Ons kyk hoe die besigheid loop. Dit is Charlize, my dogter. Hallo. Papa, nee, jy moet 'n ander. Sy het vir haar pa kom kuier, net omdat ons 'n plat brood maak. En dis my skoonseun wat die kar gaan ry. Ons gaan 1, 2, 3, sê net maar 4 keer oor hom ry. Eers oor die kant. Eers daai kant oor die brood, terug reverse en dan daai kant. Ons gaan hom al twee kante draai. Nou gaan die bestuurder. Jy kan maar gooi, stadig oor hom ry. Gooi broer. Jy kan maar gooi. Gooi. As hy nog 'n bietjie. Alright. Nou terug oor hom. En ek dink vir lak gaan ons nog een keer oor hom. Hy is plat. Ek dink Hy lyk vir my baie plat. Kom ons doen dit nog one for luck. Hoeveel keer het die ander ou? 4 keer, maar die gras was lekker dik geweest. Jy kan maar gooi, ja. Hier. Daar ek het reg. Daar is dit nou 'n plat brood. Dankie. Okay, die groot onthulling gaan nou plaasvind. Ons weet nie hoe die groot onthulling gaan wees nie. Eenmaal Mazda en eenmaal parselplat brood. Hi. Ons praat altyd so. The moment of truth. Oh, lyk dit so? Is dit hoe hy moet lyk? Dis hoe hy moet lyk. Is hy so gebaar? Hy's Adele is ook so gebaar. Ja, nou, jy gaan hom nie perfek kry dat hy mos nou, dis gewig wat hier op lê, maar jy kan sien hy het nie oopgebars nie. En hy moenie nog platter hê. Nee, dan is hy plat. Nee, jy kan hom nie platter. Daar is ons platbrood. Nou Plat ala. hierdie ou gaan nou kole toe. So ons gaan nou vuurtjie maak en dan gaan jy hom braai op die kole. Daar is ons eerste kamp platbrood met al die mix en die besigheid wat ons gekry het. So ons gaan nou kole toe, hom braai. Soos 'n platbrood. En dis ons ontbyt vanoggend. Jap. Pas op. 'n Ou worsie. So nou. Het jy hom? Slaai jy hom maar net op. As jy op proppie. So. Daar is ons eindproduk. So, ons maak nou so. Kyk nou daar. Ja, ma. Kan nie wag nie. Now we cutting. Daar het julle hom nou, 'n groep van 2. Maar ek hou van daai. Okay. Moet ek proe maar nou? Ja, ons gaan nou almal laat proe. Ek wil eers daai video sien voor jy hom uitsaai. En Klaar? Is lekker met die sousie. Baie lekker. Nee, kyk, hy vul nou daai hongerkolletjie. Is baie lekker. Beerlik. Wat so goed? Heerlik. Nog net weer. Ek hoor beerlik. Ek beerlik gehoor. Koningskop se platbrood met al sy besigheid in en die mense wat geproe het, ons het hulle baie betaal net om te sê dis baie lekker. Het werk. Petrus, jou broodjie is teenoor. Hier word nou baie gedagtes uitgeruil met hierdie broodjie. Hier is gerookte tamatie, smaakse produk wat ons nou by die broodjie gegooi het en ek moet sê, is flippend lekker. En dan kom die volgende voorstel, sit hom by die beslag as jy hom meng. En dit gaan ons volgende try wees. Maar ek moet sê met hierdie ouetjie maak hy nog as regtig waar 'n goeie verskil. Dit werk. So ou kan enigiets by hom gooi. Met die gerookte broodjie dit van. Chippies julle. Wat het ons geleer? Games moet ek vanmiddag gaan. Nee, sommer. Hallo, julle kan nie sonder hulle kaasbord en whatevers gaan nie. Hallo julle. Ja nee, is baie lekker. Maar nee, is fyn. Hallo, julle se eie bord gemaak deur Louis Havenga. Plankie, steakplankie, né? Wat noem jy? Ja. Steakplankie. En my medemodel. Gewoon. Dis die spices wat jy bykry, nie jy, juffrou. Nee. Ons sit sommer so die besigheid is so. Ooh. Smatterings of Africa. Daar gaan hy nou. Louis gee dit saam die plankie wat hy gee en ons het die meester steakbraaier. Neem dit af. O, ons moet daai afneem. As ons gaan nou alles bymekaar sit. Om net eers by die, waar is ons steak? Daar is hy. Daai kom nou hier op. Dis waarvoor hy gemaak is. Okay, jy moet nou verduidelik nie hoe jy jou steak maak. Hulle sê daar op daai ding meng die kruie met olie voor die tyd, maar ek Oeps, wag. Ek het my nou self afgeneem. Ek kan nou weer gaan. gaan vooraf gaan. Ja. Hulle sê meng die olie met die kruie van die plankie wat saam met kom, maar ek gooi die olie sommer op die steak en dan gooi ek die kruie oor dit en ja, 5 minute, 5 minute dan is dit reg. Hallo. Kom jy met jou hand vat. Louis, baie dankie. Alles lyk lekker. Hierdie bordjie gaan ons nou inwerk. Daar gat hy. Jam. Plankie steak. Wat steak plankie? En die akteur maak ook vanaand sy debuut op Hallo Julle se nasionale toerprogram. Jy sal hom nou een keer 'n week sien iets voorberei. Hy mooi geturn. Hy het mooi geturn. Ek hoor nou so per toeval dat hierdie nuwe talent al op wat was dit? Pasella. Saam met sy pa was. Beroemde mense wat saam met ons kamp. Ons is baie bevoorreg. Dis hier 'n bietjie.